Goeiedag, Radio Fynbos luisteraars. Vandag is ek terug met vreemde, snaakse en grillerige feite oor antieke medisyne. Voor daar resepte, voorskrifte en skoon hospitale was, het mense hulle siektes behandel met alles van dieremis tot gebreekte knekelbene. Antieke medisyne was nie 'n wetenskap nie, dit was 'n waagstuk. En waar elke behandeling soos 'n wetenskap met die dood gevoel het. As jy ooit gedink het jou dokter maak vandag foute, wag tot jy hoor waarmee die ou wêreld jou sou help. Hier kom die soort genesing wat meer soos 'n vloek klink. Dokters het letterlik duifmis as oogdruppels gebruik. Ja, iemand het gemeen, duifontlasting op jou kornea is genesend. Wonderlike wêreld waarin ons leef. In antieke Egipte is krokodilmis gebruik as 'n voorbehoedmiddel. Mens hoop die bangmaakfaktor het gehelp, want anders net nee. Bloedlating was die universele oplossing. Maak nie saak wat jy het nie, hoofpyn, longontsteking, liefdesdrama, tap net bloed uit, finish en klaar. Die Romeine het geglo dat die drink van gladiatorbloed epilepsie genees. Natuurlik, want niks sê medies verantwoordelik soos vat 'n slukkie van die ou daar agter nie. Middeleeuwers het poeier van knekelbene oor kos gesprinkel vir gesondheid. Soos 'n ou tydse parmesan. Die mens bly 'n avontuur. Mieliesmeer, heuning en rou vleis was standaard wondbehandelings. Steriel was duidelik net 'n toekomsdroom. Het jy tandpyn? Sit 'n warm ei in jou mond. As dit nie jou tand genees nie, laat dit ten minste jou liefdeslewe misluk. Chinese medisyne het eeue terug al gebruik gemaak van akupunktuur, op diere en op mense. Die arme donkies het seker so speldekussings gelyk. Die Grieke het aanbeveel dat jy gebraaide muis eet vir maagpyn. Natuurlik, want as iets jou maag moet rus gee, is dit seker 'n klein geroosterde knaagdiertjie. Nou ja, dit is die einde van vandag se episode, en moet asseblief nie hierdie oudtydse mediese wenke volg nie. Ons lewe in die moderne tyd, en ons is dankbaar vir moderne mediese wetenskap. Tot volgende keer op Vreemde Feite, saam met Frana, net hier op Radio Fynbos. Beleef 'n vreemde feit saam met Franna, Vrydag om 1500.